Goeiedag en baie welkom. Ons skrifgedeelte vir vandag is uit Lukas 14 vanaf vers 15. Kom ons lees saam. Een van die wat saam aan tafel was, het gehoor en vir hom gesê, gelukkig is die man wat aan die maaltyd in die koninkryk van God kan deelneem. Toe sê Jesus vir hom, daar was 'n man wat 'n groot maaltyd gegee en baie mense uitgenooi het. Toe die maaltyd gereed was, stuur hy sy slaaf om vir die genooides te sê, kom, die maaltyd staan klaar. Maar hulle begin almal die een na die ander verskoning maak. Die eerste sê vir hom, ek het 'n stuk grond gekoop en het is noodsaaklik dat ek uitgaan om daarna te kyk. Ek vra u, verskoon my asseblief. Ander een sê, ek het 5 paar osse gekoop en gaan hulle probeer. Ek vra u, verskoon my asseblief. Nog 'n ander een sê, ek is pas getroud, daarom kan ek nie kom nie. Die slaaf kom toe terug en vertel dit alles aan sy eienaar. Toe word die man kwaad en sê vir die slaaf, gaan uit na die strate en gangetjies van die stad en bring die armes en krepeles en blindes en verlamdes hierheen. Later kom die slaaf en sê, meneer, u opdrag is uitgevoer en daar is nog plek. Toe sê die man vir die slaaf, gaan uit na die paaie en lanings en dring by hulle daarop aan om in te kom, sodat my huis vol kan word. Dit verseker ek julle, nie een van die mense wat genooi is, sal sy mond aan my kos sit nie. Jesus beskryf die koninkryk van God as 'n maaltyd, 'n tafel, waar ons genooides is en almal van ons welkom is. En dis die evangelie van Jesus Christus. Kom, volg my, wees saam met my, deel jou lewe met my, soos ek myne met jou deel. Almal is welkom. Dat my dink in Johannes 3:16, want wêreld, elkeen, niemand uitgesluit nie. Jesus het herdefinieer wat het beteken om familie te wees. Net soos hy herdefinieer wat het beteken om saam aan tafel te wees. Toe Jesus 5000 mense op 'n heuwel kos gegee het, het hulle almal sy familie in 'n sin geword. En die hemel, en die heuwel het sy tafel geword. Toe hy na sy opstanding langs die strand vir hulle gebraai het, het Jesus se disippels sy familie geword. En 'n paar klippe om 'n vuur, sy tafel. Jesus het die paasmaaltyd in die bokamer nie saam met sy biologiese familie geëet nie, maar saam met sy nuwe gesin. Sy manlike en vroulike disippels. En toe het Jesus gesê, doen dit tot my nagedagtenis. Hy het in werklikheid gesê, doen maaltyd tot my gedagtenis, eet, drink. Wie ook al hierdie maaltyd hou, onthou die Jesus verhaal en onthou, jy is deel van hierdie Jesus familie. Almal word uitgenooi. In die konteks van antieke gasvryheid of in die tyd van Jesus, het om brood te breek spesifieke betekenis gehad. Brood is volgens status verdeel. Werkers het die gebrande onderkant van die brood gekry. Hulle het ook genoem die hak. Die gesin het die middel gekry. En gaste het die bokant of die boonste kors gekry. In teenstelling met hierdie, kom ons noem dit hiërargie van gasvryheid, het Jesus nooit die grootste gedeelte of die grootste hompbening gevat nie. Nooit die kors gevat nie. Hy het altyd eers aan ander gedink en gesorg dat daar oorvloed oorskiet was. Trouwens, wat ook al Jesus aangevat het, uitgekom in oorvloed. Hier nooi hy die mense na die maaltyd. Hier's meer as genoeg. Hier's plek vir almal. Kom, deel julle lewe. Kom, ek deel my lewe met julle. Die evangelie of die koninkryk van God is God se gasvryheid na ons toe. God nooi vreemdelinge om 'n maaltyd te geniet en behandel ons soos geëerde gaste en familielede. Dink aan die woorde van Dawid. Voel soos 'n gas, ek sê eregas, aan die tafel van die Here. Ons is gaste aan God se tafel, net soos die wêreld wat ons soek om te bereik, God se gaste is. Hier is nie eksklusief nie.
En hierdie gedeelte word armes en krepeles en blindes en verlamdes genoem. Gaan na die paaie en lanings en dringbulle daarop aan om in te kom, sodat my huis vol kan word. Dis die hart van die koninkryk. God nooi ons om saam met hom te wees. Definisie van Dallas Willard oor die koninkryk van God sê, om in die koninkryk van God te leef, is om Jesus te volg, deur saam om te leef. En soos hy te word. Eerstens word ons genooi om saam met hom te leef. Ons is genooides na 'n maaltyd. Die tafel is vir ons gedek, soos Dawid sê. Maar tweedens word ons genooi om ons lewens te deel. Dawid sê, hy dek die tafel voor my aangesig. Maar ons word genooi om ook die tafel of die gasheer te wees, om te maak soos wat hy maak. Die tafel te dek vir verlorenes, vir die wat buitekant is. Wat beteken dit vir ons om 'n goeie gasheer te wees? Vooral wanneer ons tafel deel met mense buite die geloof. Dit beteken om soos Jesus te wees. Sonder voorbehoud, almal in te nooi en saam maaltyd te hou, verhouding te bou, sodat die koninkryk van God kan wees en kom. Woorde van Johannes, want so lief het God hierdie wêreld, niemand uitgesluit nie. Gehaat, sodat hy het gekom, hy die koninkryk vir ons gebring, sodat elkeen, niemand uitgesluit, hierdie belofte kan ontvang. Dis die koninkryk van God. En dis my en jou uitnodiging. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, soos wat ons vandag saam is, besef ons dat die koninkryk van God is 'n uitnodiging om U te volg, saam met U te leef, baie woorde saam met U te eet, saam met U maaltyd te hou, saam met U hierdie feesmaal te hê, en soos U te word, sodat ons ook kan doen wat U doen, ook 'n maaltyd kan hou, ook 'n gasheer kan wees vir die verlorenes. Help ons met dit. Help ons om te sien en te soek en te kry. In die naam van Jesus. Amen.